Goed, baie dankie. Ek moet seker maak Frits hulle en Nikki is nie hier nie, né? Ek sien hulle nie. Iemand wat iets weet van hulle, hulle gaan nou terugkom Suid-Afrika toe? Ja, hy het nou wil Junie maand terugkom volgende jaar en hy is baie hard aan die werk met kerkleiers om hulle voor te berei vir, en dis vir my emosionele tyd, dit wil ek ook by sê, om afskeid te neem en om mense in plek te kry om die werk voort te sit. Toe ons by hom was, het ons saam met hom eintlik saam 'n traan gestort en bietjie saam gedink oor wat die Here wil, en so half ook 'n boodskap gekry dat die Here vir ons sê daar gaan goed wees wat val, maar die werk sal voortgaan. En ons bid baie daarvoor. Hulle is in Mwapula, die wat nie weet nie. En dan natuurlik deur hulle en Fatima, die ongelooflike mooi werk wat hulle by aansluit in Koamba was vir ons ook 'n groot motivering. Ek weet nie of julle iets wil bysê. Ja, hulle kom Junie maand terug. Ek het nou toe tyd met Frits en Nikki spandeer het ons daar by hulle was. Ek sê, Frits, jy's nou net mooi reg vir 'n amptelike formele sendingwerk. En wat nou vir julle anders gaan kry. En nie daar sit en televisie kyk in jou afgetrede kamertjie. Dis stem my saam. So, ja. Hy is van 'n merwe, so. Ja. Goed, dankie. Ek wil